Nee, baie dankie van my kant af. Dit is lekker om hier te wees. Die herdenking van die hemelvaart van Jesus Christus en dit as deel van die One Body Fraternal hier van Kimberley. So dankie, dankie aan bikers wat vir ons vandag hier huisves en kan ek het vra, is hier so Engelssprekende mense hier, want ek weet ons het Engelse gemeentes ook as deel van die fraternal, dan moet ek het my tails een bietjie mix. Is daar niemand? Oké, nee, dan gaan ek maar rol met die Afrikaans vanoggend. Nou die wat my nie ken nie, ek is Cornei Viljoen van TD Kerk en soos ek sê, dis lekker om hier te wees vanoggend. Aan die einde van C.S. Lewis se tweede boek, die van die Narnia reeks, The Lion, the Witch and the Wardrobe, speel die toneel af waar Aslan, wat nou die leeu is, type van Jesus Christus in hierdie boeke, waar hy wegstap oor die strand, nadat hy alles gedoen het wat hy moes doen, om sy lewe te kom gee vir Narnia, en om basis nou Narnia te red. Die wat nou die film gesien het, sal het onthou, wie het dit gesien? Het is een paar van julle. En dan in die einde daar, wanneer hy so wegstap, dan is daar een karakter, Mr. Tumnus, en hy praat met Lucy, en hy sê vir haar, dat Aslan kom en gaan soos hy wil. Een oomblik sal jy hom sien, die volgende oomblik is hy weg, want hy is nie 'n mak leeu nie, maar hy is goed. Nou, vandag vier ons die hemelvaart van Jesus Christus, en dit wat hy daardeur kom doen het, kom vermag het. En ek wil hê ons moet dit doen met dit in gedagte, dat ons moet onthou, Jesus is nie 'n mak leeu nie, maar hy is goed. En wat ook al hy doen, doen hy vir die beswil van die Vader, tot eer van die Vader, en vir ons. En daai kennis behoort ons altyd vrede te gee in ons harte, en hoop te gee in ons huidige omstandighede. Nou lees ek vir jou in Handelinge 1, die gedeelte van Handelinge hoofstuk 1, vers 1 af, waar Lukas aan Theophilus skryf, en hy sê, my eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af, tot op die dag van sy hemelvaart. Nou daar verwys Lukas nou natuurlijk na sy boek Lukas, die derde boek in ons Nuwe Testament. Nou sê hy, voordat hy in die hemel opgegaan het, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne, wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: "Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word." Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk van Israel weer gaan oprig?" Hy antwoord hulle: "Dit is nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld." Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: "Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan." Ek wil vanoggend vir jou sê dat net so seker as wat Jesus aan die kruis gesterf het, as die heilige en die regverdige offer aan God die Vader om versoening te bewerk tussen ons en die Vader, net so seker as wat Jesus opgestaan het uit die dood, na 40 dae wat hy nog saam met meer as 500 van sy volgelinge tyd spandeer het en hulle geleer het,
net so seker het Jesus opgevaar na die hemelse realm, 'n baie groter realiteit as ons huidige materiële fisiese realiteit, om sy posisie van mag en van autoriteit in te neem, wat ver bo elke mag en elke liewe gesag in die hemele, op die aarde, onder die aarde is. En hy heers nou vanuit daardie posisie. En ek gaan nou vir jou hierdie lees, Efesiërs 1 vers 18, en ek gaan hom nou in die Engels lees, want ek het hom in die Engels hierso. Maar Paulus sê in Efesiërs 1 vers 18, I pray that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope to which he has called you, and the riches of his glorious inheritance in his holy people, and his incomparable great power for us who believe. That power is the same as the mighty strength he exerted when he raised Christ from the dead and seated him at his right hand in the heavenly realms, far above all rule and authority, power and dominion, and every name that is invoked, not only in the present age, but also in the one to come. And God placed all things under his feet and appointed him to be head over everything for the church, which is his body, the fullness of him who fills everything in every way. Filippense 2 vers 8 sê hy, by becoming obedient to death, even death on the cross, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. So Jesus' hemelvaart is 'n verklaring van sy suksesvolle afhandeling van alles wat hy op aarde moes doen. Toe hy alles suksesvol afgehandel het, het hy opgevaar. Alles wat nodig was om die Vader se geregtigheid te bevredig en terselfdertyd genade aan ons as mense te kan kom bewys, sodat ons weer met God versoen kan word. Dit is 'n verklaring van sy oorwinning. Sy oorwinning namens ons oor Satan en die bose magte. Dit is 'n opneem van sy posisie as hoëpriester, waarvan af hy nou besig is om die werk wat hy in ons begin het te volbring, sodat ons die meesterstukke kan wees wat sy eer en heerlikheid verkondig aan die heelal. Sê Efesiërs 2 vers 10, né? So hy is besig om nog in ons te werk, en daarom roep Judas, die halfbroer van Jesus, nie Judas Iskariot nie, die halfbroer van Jesus, aan die einde van sy brief uit daar in Judas, hy het net een hoofstuk, vers 24, hy sê, now to him who is able to keep you from stumbling and present you before his glorious presence without fault and with great joy, to the only God, our Savior, be glory, majesty, power and authority through Jesus Christ, our Lord, before all ages, now and forevermore. Amen. Jesus het sy posisie bo elke ander mag en gesag ingeneem, en van daar af werk hy nou sy redding in jou en my uit. Dit wat hy begin het, volbring hy. So ons doen dit nie in ons eie krag. Ons is nie besig om hier in ons eie krag te probeer om iets te word wat ons moet word nie. Jesus is besig om vanaf die regterhand van God die Vader in jou en in my te werk, en dit wat hy begin het te volbring. En ons moet dit vandag weet, in 'n wêreld wat baie de mekaar lyk. 'N wêreld wat so chaoties is, so gebroke is, dat Jesus heers. Ons moet dit weet. En dis hierdie wete, dis hierdie oortuiging, dat Jesus opgevaar het en wat regeer vanaf die regterhand van die Vader, wat reg deur die eeue heen Christene in staat gestel het om getrou te bly aan hulle roeping. In die midde van vervolging, in die midde van wat se teespoed ook al, was dit hierdie wete dat Jesus Christus regeer en sit aan die regterhand van die Vader, wat hulle die moed gegee het om aan te hou. Ek dink byvoorbeeld aan Stefanus, die eerste martelaar, né?
wat ons daarvan lees in Handelinge 7 en 8, wat met klippe doodgegooi word, vir sy getuienis van Jesus Christus, terwyl Paulus, wat toe nog Saulus was, staan en toekyk, en hy sê, but Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven, and saw the glory of God, and Jesus standing at his right hand. Look, he said, I see heaven open, and the Son of Man standing at the right hand of God. Die feit dat Jesus opgevaar het, en sy posisie van gesag ingeneem het, langs die Vader, het vir Christene soos Stefanus hoop gegee in hulle moeilike omstandighede. En soos ek sê, ek dink ons behoort dit vandag nog steeds te doen. Ons behoort vandag in ons geestesoog, miskien terwyl jy aanbid, terwyl jy tyd met die Here spandeer, heeltyd in jou gedagtes Jesus daar langs die Vader te sien, soos wat Stefanus hom daar gesien het. En dit behoort jou moed te gee om aan te gaan. Dalk sit jy, behalwe vir ons COVID-realiteit, dalk sit jy in ander moeilike omstandighede in jou lewe tans, dalk finansieel, dalk in jou besigheid, dalk in jou huwelik, dalk in verhoudings, ek weet nie. Maar jy sukkel dalk. Sien vanoggend Jesus in sy posisie van gesag, gereed om jou te help, en hy kan jou help, want hy is nie iemand wat wil help, maar nie kan nie. Hy wil help en hy kan, want hy het die posisie bo elke ander mag en gesag ingeneem. En hy is daar vir jou en hy wil werk vir jou en in jou. So ek besef die feit dat Jesus opgevaar het hemel toe, is natuurlik deel van die werk van sy evangelie. Dit is nog deel van die werk van sy redding, van die goeie nuus. Net soos wat die kruisiging en sy opstanding uit die dood deel van dit is wat hy moes kom doen. Nie net beteken sy hemelvaart dat hy van daar af nou vir ons intree en aanhou om in ons te werk en ons redding te bewerkstellig nie, maar van waar Jesus aan die regterhand van God die Vader sit, kon hy ook vir ons sy Heilige Gees stuur. Sodat ons nou in alle krag en in alle waarheid kan loop. Nie meer volgens ons sondige geaardheid nie, maar deur die krag van die Heilige Gees, wat nou sy woning in ons kon maak. Romeine 8 vers 11 sê, and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies, because of his spirit who lives in you. Therefore, brothers and sisters, we have an obligation, but it is not to the flesh to live according to it. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slaves, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by Him we cry, Abba, Father. Paulus gaan selfs nog verder, en hy sê in Efesiërs 2, dat as gevolg van alles wat Jesus gedoen het, sit ons saam met Hom in hemelse plekke. Natuurlik nog nie fisies nie, ons sit nog fisies hierso, maar in ons geestelike realiteit, in ons identiteit in Hom, sit ons reeds saam met Hom in hemelse plekke. En dis alles as gevolg van Jesus se verhewe posisie wat hy ingeneem het met sy hemelvaart. En dit beteken dat die viering van die hemelvaart, dit wat ons vandag vier en hierdie waarheid wat ons vandag net weer oor dink, is nie somme maar net ietsie wat in die verbygaan aan gedink moet word tussen Paasfees en Pinkster wat ons volgende week vier nie. Nee. Dis 'n major waarheid wat ons moet snap, wat deel is van die evangelie, wat 'n impak, 'n massiewe impak op jou en my lewe behoort te hê as volgelinge van Jesus Christus nou vandag. Ons is nie op ons eie nie. Ons lewe nie hierdie lewe op ons eie nie,
Ons struggle nie maar net om te oorleef dag vir dag nie. Ons is nie verslaane martelaars wat teen 'n oorweldigende donker mag moet veg nie. Nee, ons is meer as oorwinnaars. Ons is mede-erfgename saam met Jesus Christus. Ons erfporsie is vas en verseker saam met Christus aan die regterhand van God. Ons leef met die wete dat alles in hierdie skepping hulle bepaalde einde in Christus het en sal vind en dat hy die finale oordeel sal vel. Ons is die kerk wat Jesus besig is om te bou en wat hom as Here aanbid. Daarom is hemelvaart nie net 'n waarheid waarna ons terugkyk. Dit is 'n waarheid wat ons vandag vanuit leef. Maar is ook 'n waarheid wat gepaard gaan met 'n belofte. Iets waarna ons vorentoe kyk en vir ons hoop gee. A promise that as sure as Jesus ascended into heaven, he will return. Hy gaan terugkeer en hy gaan 'n einde maak aan alles wat boos is, alles wat gebroken is, alles wat siekte is, alles wat pyn en hartseer is. Hy gaan kom om die wat in hom is te kom haal en om vir hulle erfposie te gee. Dis jy en dis ek. En ons gaan 'n nuwe hemel en aarde saam met hom bewoon vir ewig. En daarom wil ek vanoggend vir jou sê, soos wat ons hemelvaart vier vandag, hê hoop. Have hope. Moenie vrees nie. Dis maklik om te vrees. Oral om ons is vrees. Ons kan paniekerig raak, ons kan angstig raak. Maar ons het 'n hoop. En die hemelvaart sê vir ons, ons hoop is nie 'n leë hoop nie. Dis 'n vaste hoop wat nie sal beskaam nie. Hê hoop. Ons hoop sal nie misluk nie. So hopeloos soos wat dinge in die wêreld om ons lyk, weet ons wat die toekoms hou vir ons. Want Jesus is die waarborg daarvan. Omdat hy gaan terugkeer, nie weer as die lam nie, maar as die oorwinnende leeu, die koning. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? As dit dan ons Christus is, ons koning is, wie kan teen ons wees? As hy aan ons kant is, dink bietjie daaroor. As hy aan ons kant is, wat kan COVID doen? Hy kan ons liggaam aanval en aantas. Wat kan mense doen? Wat kan 'n vyand doen? Sê die woord. Kan net die liggaam vernietig. Ons lewe is in Christus se hand, aan die regterhand van die Vader. Ons God is nie 'n makleeu nie. Hy is nie altyd verstaanbaar nie. Ons weet nie altyd wat hy doen nie, hoekom hy goed toelaat nie. Ons weet nie wanneer hy terugkom nie, maar ons weet hy is goed. He's not a tame lion, but he is good. En ons weet hy is goed, maar ons weet ook dat hy aangestel is bo elke mag en gesag, en hy sal alles laat uitwerk ten goede vir die wat hom liefhet. En mag hierdie hemelvaart van Jesus vir jou dan vandag nie vul met hartseer van 'n verlies nie, omdat Jesus weggegaan het nie, maar met 'n hoop in ons verhewe koning wat by jou is, ook deur spesifiek en baie besonder deur sy Heilige Gees. En dis wat ons volgende week gaan vier, die Pinkster gebeure en die feit dat hy die Gees vir ons gestuur het. Ek wil jou aanmoedig om deel van dit ook te wees. Want dis die wonder van die evangelie. Krag van God tot redding. Ek sien nou daar agter op die trailer daarso, I'm not ashamed of the gospel. Romeine 1:16. Where is the power of God unto salvation. Kom ons sluit die oë. Here, baie keer het ons, en ek praat vir myself,
hemelvaart so in die verbygaan, maar net aangedink. Here, dit was op 'n stadium 'n vakansiedag en ons het bietjie stil gestaan daarby, maar baie keer gaan ons net daar verby. Ons vier ja, die kruisiging, die opstanding, die Paasfees en dan weer die Pinkster gebeure. Maar Here, vanoggend wil ons net weer besef wat het U gedoen? Wat het gebeur toe U opgevaar het hemel toe? Wat het U daardeur verklaar? Here, en soos al die ander waarhede wil ek bid dat vandag hierdie waarheid in ons lewens, ons as U kinders, ons as U disippels se lewens sal vashak, sal vassteek en gewig sal dra in ons lewens. Ons kan baie maklik goed sê ja, ons Here heers, ons koning heers, sit aan die regterhand van God die Vader. Maar is dit in ons lewens sigbaar dat ons dit weet, dat ons dit glo? Of kyk ons rond om ons en is ons angstig, net soos mense sonder hoop? Leef ons soos mense sonder hoop met vrees? Of leef ons soos mense wat weet, ons Redder leef en het opgevaar om die posisie van mag en gesag bo elke ander in te neem? En Here, mag dit in ons lewens sigbaar wees, nie net vandag nie, maar elke dag. Soos wat ons in hierdie wêreld leef, mag ons met hoop leef. Mag ons met gesag leef. En Here, mag ons dan ook hoop bring in mense se lewens wat nie hierdie realiteit in hulle lewens het. Daarom bid ek vanoggend, ek sê vir U dankie Jesus dat U opgevaar het. Dankie dat U daai posisie ingeneem het as ons hoëpriester. Dankie dat U van daar af die Heilige Gees vir ons gestuur het wat met ons is en in ons kom woning maak het. Dankie dat U van daar af besig is om die werk wat U in ons begin het uit te werk en te volbring. Here, ons sien uit na die dag wat U gaan terugkom. Wanneer U alles gaan kom afhandel waarmee U nou besig is. En dat ons deel daarvan kan wees. Daarom kyk ons nie uit met vrees nie, maar ons kyk uit met hoop. En Here, mag dit vandag vas wees in ons lewens. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie. Dankie julle. Dankie dat ek vanoggend met jou kom praat. En ek hoop hierdie punt gewig in jou gees.